Dit is vir my wonderlike voorreg om saam met my pa te kan boer, jy weet, en alles wat ek kon by hom leer. Ons is bekend alle jare vir ons topkwaliteit wolle wat ons produseer en die kliënte wat by ons al gekoop het, doen baie goed in opsigte van wolproduksie en speenlam produksie waar die baie goeie groei is in, op ons nageslag. Die genetica wat ons bied op die Billy Millie Fees is hoofsakelik ons eie genetiese lyne en dan is het ook lyne wat ons van Australië af ingebring het. Daar is 3 Puna lyne en 1 Horing lyn wat ons van Australië aangebring het. Die Australiaanse genetica bring genoegsame wol met baie goeie kwaliteit en dan ook ons Suid-Afrikaanse lyne bied 'n baie goeie balans met kwaliteit wol en bouvorm. Die nageslag van die ramag groei baie goed in die voerkrale en ja, ons is baie tevrede met dit. Ons gaan altyd op ons pad om ons meer kliënte te help, jy weet, en dit is vir ons van kardinale belang en ons glo dat jy weet jou kliënt moet tevrede wees. Ek wil julle graag uitnooi na ons produksieveiling by die Billy Millie Fees. Dit is vir ons die eerste een daarso en in Ryds en ons gaan 60 ramme opvat. Daar sal verskeie horing en poena ramme tentoongestel word die dag van die veiling. En ek wil die mense regtig graag uitnooi. Ek dink dit gaan 'n besonder mooi veiling wees en met 'n kombinasie met die Billy Millie Fees. En ja, julle is meer as welkom om te kom en ons sal ons pad uit gaan om julle te dien.